Die wind waai verskriklik hierbo. Hierdie is die enigste stil plekkie wat ek kon kry. Coming into Luderitz from Keetmanshoop, you take a left turn onto a gravel road. Later this road also becomes salty, like a salt road that they use in these areas. Some of the lagoons that you see here are used by world-renowned windsurfing champions to set up new wind speed records because of the wind speeds that they achieve in Luderitz. The road we took out of Luderitz takes you to some of the most memorable places in Namibia. The original site of the Dias Cross, where the Dias Point Lighthouse also is, Grossebucht and Klein Bogenfels. This video has English and Afrikaans. If you don't understand Afrikaans, just turn on the subtitles. Sommige van hierdie lagoons is nie veel meer as 'n soutpan nie. So bly uit die soutpanne uit met jou voertuig. Baie mense het al hulle voertuie verloor omdat hulle gedink het die sout is kliphard om op te ry en dan land hy binne in die soutwater. We decided to go a circle route around the left-hand side. The first place we went to was Grossebucht. Grossebucht beteken natuurlik groot hawe. En 'n mens kan sien daar wat se inham dit vorm. Hierdie hele paadjie nou Grossebucht toe is basies 'n stuk grondpad wat hier by die linkerkant omloop. En hy het party plekke nogal baie sleg. Luckily, there are enough signs, so there is no way that you would get lost in this area. In 1488, terwyl hy op pad was op sy baanbrekersreis om die Kaap die Goeie Hoop na die Indiese Oseaan, vaar Bartholomew Dias in die inham wat tans as Luderitz Baai bekend staan. Op daardie stadium het hulle dit Angra Pequena genoem. Op die uiterste westelike voorgebergte van die baai het hy 'n padrao opgerig en dit aan São Tiago, St. James, opgedra. Aangesien die padrao op St. James Day opgerig is, synde 15 Julie in die Christelike kalender, kan die datum van sy oprigter vasgestel word as 15 Julie 1488. Goed, ons is nou hier by Grossebucht. Wat beteken in Duits groot hawe. Ek wil net sê dat ek my voete nat gemaak het by Grossebucht. So maak die water so sloep. Dis maar die wind waai. Die wind waai en dit is nie regtig koud nie. Maar dit jy kan voel die wind waai van 'n koue oseaan af. Ons voel die water. Manne, die water is koud. Shoo!
Lekker man, dis nou lekker. Die wind waai so sterk. Ek dink my voete gaan binne 'n minuut of 2 weer droog wees. Daar aan die ander kant is die spergebied. Aan die ander kant van daai pad is die spergebied. Ons het nou daar so gery. Toe ons nou so regs gekom, so al met die water langs. En dan hierso gaan mense nou weer so om. Dan ry mense so sirkelroete. Remember to take as many photos as possible. You can always delete the ones that you don't really like. Vertel 'n bietjie vir ons in die kommentare indien u ooit Diaspunt besoek het en vertel vir ons 'n bietjie u storieetjies of u ook nog hierdie plek kan onthou. Die volgende plek wat ons nou hier by stop is Kleiner Bogenvels. Ok, ons het nou gestop hier by Kleiner Bogenvels. So, ons gaan nou gou kyk hoe dit lyk. Dis so daar om daai of bo oor daai klippe daarso. Die oorspronklike Groot Bogenvels is in die spergebied langs die Weskus van Namibië tussen Lüderitz en Oranjemund. Ongelukkig word daardie area heeltemal afgesper en beskerm en dis basies verbode gebied tensy jy 'n groot klomp geld het. Ja, ons kon nou daar deur gery het. So maklik gewees het om hier deur te ry. Die gat het nou dieper gelyk as wat ek gedink het. Of hy het dieper gelyk as wat hy is. So dan kan 'n mens bietjie nader parkeer. Wat is dit? Is dit die dit lyk soos die braaiplek. O ja, dit is nogal 'n braaiplek. Kyk hier so. Jy kan hier kom braai. Kyk al die skulpe. Visiting this place, you will see an insane amount of seashells. Opmaak ek so sloep. Ek is nie seker of hierdie nou Kleiner Bogenvels is nie. Dit lyk, dit is dieselfde vorm as Bogenvels amper. Dit is basies 'n toebesigheid met 'n gat in die middel. En dit is omtrent waar hulle gesê het op die kaart. Ja, hier is die Atlantiese Oseaan. Ons kyk of ons hier kan op. Nou hierdie Bogenvelse klippie moet nou net nie besluit om te gaan terwyl ek hier bo sit nie. Maar die wind is sterk. Kyk hoe gaan hy branders daar.
I went over the ridge to the other side to see what's going on with the Atlantic Ocean. And there you can feel the spray in your face. Walking over these rocks is one of the most free experiences you will ever have in your life. What you feel here is freedom and the power of the ocean. I decided to take another route back so that I didn't have to climb down the same rocks again. Ok, ek het nou hier opgeklim. Hierdie is die klip wat nou die kleiner Bogenvels vorm. Daar wat hy oor hy skeur lê. As die gat nou so deur. As mense nou hier agter kyk, dan lyk dit so. Ongelooflik, né? Ek voel eintlik hoe kom die sproei op my gesig. Kyk hierdie branders. Wow! Hier tussen die rotse deur geloop. Hier kan mens nou 'n goeie voorbeeld sien van 'n soutpan en hoe 'n soutpan werk. Hier spoel nou van die see se water in en dan bly die sout agter. Kyk hierdie sout. Soutkristalle. Kyk die sout. Lê al die sout hier tussen die klippe. Hij is nog nat. Baie sout. Een mens kan nie help om te dink in 1488, toe Diaz en sy manne hier aan land gekom het, wat het deur hulle kop gegaan? Hulle het halfpad om die wêreld gevaar in 'n houtbootjie, om hier aan wal te kom, om 'n klipkruis te plant. After spending some time here in wonder, we take the road up to Diaz Point. Die klipbaken wat Diaz hier opgerig het grootendeels onbeskadig gebly, behalwe vir die stadige tol wat deur die wind, die sandbranders van die Atlantiese Oseaan teen sy kalksteenkante gestamp het, tot in die vroeë 19de eeu.
Die padrao is van tyd tot tyd genoem in rekords en dagboeke van besoekende seevaders. Kaptein Thomas Bolden Thompson van HMS Nautilus en sy offisier luitenant Popham het albei die padrao in April 1786 as 'n navigasiehulpmiddel in hulle dagboeke beskryf. Dis ook aangedui op 'n kaart wat in 1795 deur kaptein Alexander van HMS Star opgestel is. So na Diaz het baie mense die ding as 'n navigasiebaken gebruik. Die vuurtoring hier het net so ryke geskiedenis. In 1903 het die Duitse koloniste 'n klein vuurtoring op Diaz Point Reach gebou. En dis in 1910 vervang deur 'n 53 meter hoë vuurtoring. Vir my is hierdie 'n groot mylpaal in my lewe. Ek was reeds by hierdie padrao gewees in 1988, toe ek op veldskool was by Aus. Ek het ook al die St. Helena padrao besoek en die een in Mossel Bay. Die enigste Diaz padrao wat ek nog nie self besoek het nie, is die een by Kaapkruis, by die Robbe. In 1911 they erected a foghorn on Diaz Cross Rock, but that was destroyed in the 70s. Die brug is vernietig hierso. Weet iemand miskien wanneer hierdie brug vernietig is en hoe lank hy gestaan het? Enige iemand wat inligting het daarvan? Sit dit daar vir ons op die comments asseblief, op die kommentare. Ons het ons nie 'n brug nodig nie. Kyk, so is kom af van die kar af oor hierdie bruggie wat nie bestaan nie. Aan die ander kant is die vuurtoring. Dorp Priorisco, baie risiko. Ons gaat hier op, kyk eens wat gaan daar bo aan. In 1821 het kaptein J.W. Roberts, terwyl hy 'n trigonomiese opname van Angra Pequena gedoen het, Lüderitz Bay, het hy ook verwys na die ligging van die padrao op sy gedetailleerde kaarte. Mense, die wind waai hierso. Die wind stoot die bo. 3 jaar later in 1824, toe kom die Engelse agter hierdie padrao is weg. Van die seevaders het skade aangerig en ding afgebreek, van die dele weggevat en het weggedra tot hier rondom 1855. Toe kaptein Keru, 'n guano-handelaar, die fragmente wat hy kon kry na die Suid-Afrikaanse Museum in Kaapstad geneem. Vir omtrent 100 jaar het hierdie groter dele van die padrao hier onontdek gelê by Diaz Punt. Toe het Dr. Axel Erikson verskeie van die groot dele gevat en klein skyfies en dit bymekaar gevoeg. The replica of the padrao that they erected here replaced the marble cross on the cement base.
wat hy geplant het. Hier by Lüderitz, by Diaspunt. Ongelooflik. In 1988 is hier 'n replika van die Padrao opgerig op die oorspronklike terrein as deel van die vieringe van die DIA's 500-jarige herdenking op 25 Julie 1988. This area was declared a national monument in January 1973. Before we say goodbye, I want to thank you for your views, your subscriptions, your likes, and the fact that you share our videos with your friends. Baie dankie, ons waardeer elke inskrywing, ons waardeer elke keer as jy ons video's kyk, as jy die like knoppie druk. Indien jy weet van interessante plekke wat ons kan besoek, wat ons graag vir ander mense sal wil wys, of jy dalk 'n oulike plek daar in u area, kontak ons gerus by praat@reispret.co.za. Dit was 'n voorreg om hierdie plekkie saam met u te kon besoek. En ons moet nou weer groet en dan sê ons sien vir u weer volgende week.